Goedemorgen en welkom bij ons ochtenddoordenking tijd saam. So lekker dat jullie inskakel saam met ons. Hierdie week het ons gesels oor die onderwerp van armes en armoede en hoe ek en jy as 'n gelowige op 'n individuele, maar ook op 'n koöperatiewe manier 'n verskil kan maak in mense se lewens. Nou kyk wat sê Spreuke 19 vers 17 en sê, wie goed is vir die arme, maak eintlik 'n lening aan die Here. Op sy eie tyd en manier sal hy die goeie daad beloon. Wanneer ek en jy goed is vir arme mense, maak ons eintlik 'n lening aan God. Nou, dit is nogal 'n bulstelling, dat om te dink ek en jy kan iets doen vir die Here op so 'n wyse dat ons eintlik 'n lening aan hom maak en dan gaan hy vir ons moet terugbetaal. En as jy weet hoe werk banke en jy weet hoe werk lenings, is altyd rente. So dis my interessant hoe hierdie skrif die indruk skep dat wanneer ons so kyk na die mense om ons en regtig gaan help, dan maak ons 'n lening aan die Here. So waar moet jy armes help? Waar is jy veronderstel om met meer geduld en met meer sensitiviteit te kyk na die mense om jou se behoeftes? Want God sê vir ons, help hulle en kyk hoe gaan ek jou seën. God sê vir ons, geef hulle en kyk hoe gaan ek jou seën. Ek wil nie klink vandag soos 'n welvaartsprediker nie, maar ek wil wel vir julle sê dat ons word uitgedaag vanuit die skrif uit om sensitief te wees vir mense om ons se behoeftes. En wanneer ons wel so uitreik na mense, en weer eens, dit klink, ons dink baie keer, ek moet gee vanuit my baie uit. Ons dink, dis daai mense wat baie geld het, hulle moet die armes help. Hulle moet ook. Ek dink hulle moet hulle baie meer help. En daar gaan 'n groter onus wees op, want die skrif sê ook, vir die wat baie gegee is, gaan baie van verwag word. Geliefde, ek en jy, as ons kan elke dag eet, en ons kan elke dag warm slaap, en ons het baie om voor dankbaar te wees. Een, moet ons daarvoor dankbaar wees, maar die Here daag ons uit, nie net vandag nie, maar nog deur al die eeuwe heen, daag hy ons uit, dat as kinders van God, as gelowiges, is ons lewensveronderstel om radikaal anders te lyk as hierdie wêreld. Waar die wêreld verby mense stap en sê, ek gee nie om nie, ek lewe vir myself, ek dink net aan my en my gesin en my eie behoeftes, dis nie gesond nie. As gelowiges word ons opgeroep tot 'n baie hoër standaard. Dis 'n standaard wat God sê, kyk uit vir almal om jou en gee om vir almal om jou. En daar waar die Here ons gaan lei, is ons veronderstel om te luister en te sê, Here, as U sê help hier, wil ek graag hier help. So my gebed vandag en vir die hele week se oordenkings is dat ons altyd 'n sensitiwiteit sal hê vir hoe God se Gees ons wil gebruik om God se koninkryk effektief te beïnvloed deur juis te kyk na die mense wat nie behoeft, wat meer behoeftig is as ander. Sien jy kans vir 'n uitdaging? Wel, ek doen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek wil U eer, ek wil U loof, ek wil vir U al die prys gee. Eerstens wil ek dankie sê vir nie net wat ek het in my lewe nie, maar vir so baie mense wat vandag inskakel en regtig weet, hulle het 'n rede om dankbaar te wees vir die kos op hulle tafels, vir die salarisse wat hulle kry, vir alles wat hulle het, wat U ryklik voorsien vanuit die stoorkamers van die hemel. Here, maar U roep ons op. Hierdie hele week se oordenking is so uitdagend. Die skrif wat ons gelees het, is so uitdagend dat ons moet lewe met 'n oortuiging dat ons lewe nie vir onsself nie, maar ons lewe altyd om God se koninkryk eerste te stel. En dan 'n manier hoe dit kan gemeet word, hoe ons geloof gemeet kan word, is om te kyk na die mense om ons se fisiese behoeftes. Here, ontwikkel by ons elkeen 'n sensitiwiteit vir ander mense se behoeftes. Mag ons nie meer verby mense loop en nie raak sien wat is hulle behoefte nie. Dis my gebed in die mooi naam van Jesus. Amen en amen. Baie dankie dat jy hierdie week saam met ons tyd spandeer het in God se woord. In elke oordenking, môre kan julle inskakel op ons dienste. Ons het 'n 9:00 oggenddiens en ons het weer 'n 5:00 aanddiens. As jy in die omgewing is, altyd lekker as jy kan inpop by ons by Lewensentrum in Alberton. Maar as jy aanlyn wil inskakel, is jy meer as welkom 9:00 en 5:00. Sien julle daar. Gaan in vrede. Totsiens. Trots geborg deur Evergreen Tuff.